Handelinge 4 vers 12. Dat daar is nie 'n ander naam aan hierdie aarde gegee waar die mens kan red kan word. En nou skryf Paulus aan die Filippense, hoofstuk 2 vers 9, 8 en 9, hy sê, omdat die Here Jesus hom verneder, daarom het God hom uitermate verhoog, en hom 'n naam gegee bo elke ander naam. Daarom sê die Bybel, daarom in die hemel en op die aarde en onder die aarde, sal moet erken dat Jesus die Seun van God is. En daar is niemand anders behalwe hy nie. Amen. Nou die Here sê ons gaan baie, ek is baie excited, ek het nogal bietjie baie min geslaan, want die Bybel sê ek het vir sy beminde nie slaap, nie omdat ek geworried het nie. Ek worry mos sê, amen. Hy ek my burdens vir hom, en my worries, so hy sê, kom gee vir my. Maar ek was excited vir vanoggend, ek was opgewonde, nie omdat ek moes praat die maande. Nou, ek sê altyd die meaning van die woord pulpit is to pull people out of the pit, that's why they call it a pulpit. So, die geheim vanoggend is dat die Here wil 'n sif in die atmosfeer in jou lewe gee, sodat daar 'n turnaround anointing oor jou lewe gerelease kan word, sodat waar jy nou heiliglik is, of waantoe jy op pad is, nie eintlik jou destiny is nie, maar daar moet 'n sif kom, sodat jy kan sien dat daar 'n direction wat die Here wil hê jy moet in beweeg, sodat hy jou kan wys, kyk, dit is eintlik waar ek wil hê jy moet wees. So, ek is baie opgewonde, ek sê altyd, wanneer ek na die woord toe gaan, dan gaan ek fokus nie vir 'n woord verryk mee into a dream. Nou, is mos nie lekker om 'n nagmerrie te hê. It's so very nice to have a lekker dream. Sy droom, sy was daar, of sy droom nie. Maar, God is telling me to tell you guys that He's going to turn your nightmare into a dream. Moenie dit physical vat nie, but vat het spiritually vanoggend. Miskien is jy in 'n situation and it feels like a nightmare, but God's going to turn it into a dream. Wow, isn't it amazing? En hy kan het doen. Hy kan absolutely alles doen. Daar is nie 'n ding wat die Here nie kan doen nie. Hy is fenomenaal. God overrides human protocol. Human protocol sê ons moet met 'n skip op die water wees. Ons kan nie op 'n ander wyse op die water wees nie. But Jesus override it en hy sê vir Peter, come start walking. Come on now. En hy het begin stap op die water. Amen. So God overrides human protocol. Human protocol is as in die vuur gegooi word, dan moet sy brand. Maar wat gebeur Sadrak, Mesach en Abednego? God override. Daniel was in die leeukuil gegooi. Ons weet mos wat maak 'n leeu. 'n Leeu speel nie vir al die leeu's was baie honger, want hulle was vir 'n lang tyd op vas. Maar die amazingste ding is die Here het hom bewaar in die leeukuil. So waar hy nou is, kan die Here vir jou vat en hy kan jou reposisie. Ek dink terwyl ek so gestaan sit met die woord, terwyl ek so sit en ek kry goosebumps van wat die Here vir my wys. Die Bybel sê in die boek van Lukas hoofstuk 15 vers 11. Hy sê daar was 'n sekere man, hy het 2 seuns gehad. Nou baie mense ken die opskrif as the prodigal son, of ons in Afrikaans ken ons hom as die verlore seun. En wat vir my amazing is dat die jongste seun, omdat hierdie mense was Jewish mense, hulle was Jode, soos ons dit ken. Nou, volgens hulle tradisie is dit die reg vir die jongste seun om net 'n te kry van die pa se rykdom. Die jongste seun approach sy pa en hy sê vir hom, Daddy, ek voel nie meer, ek wil onder u submittie. Dit is wat basically wat hy sê. Hy sê, ek wil my eie ding doen. Gee vir my wat vir my toekom. By right is dit nie verkeerd nie, maar by right is ook verkeerd, want onthou, inheritance skop net in, wanneer die pa weg is. Dan skop het, dan bekom het letterlik joune. En hy maak 'n besluit en hy gaan en hy verkoos dit wat sy pa vir hom gee, om het in geld te kry, sodat hy kan gaan na 'n verre plek toe. Hy het nie gegaan met 'n plan en 'n keer, om nie 'n ding te achieve. Hoekom faal ons om nooit die deadline te reach van ons goal of van wat ons beplan nie? Omdat ons het nooit regtig 'n plan vir wat ons gaan doen nie. Hierdie ou het 1 derde van sy pa se rykdom in sy besit. Ek praat van 1 derde. Sy pa was nie enige man nie. Sy pa was 'n ryk man gewees. En hy het 1 derde van wat sy pa besit in sy besit gekry. Want dit is sy porsie. Want sy pa se righteousness, hy vra dit vir my, ek gaan dit vir jou gee. Baie ryk is vir joune. En hy gaan met 1 derde van wat sy pa vir hom gegee het. En hy kan absoluut niks met dit doen nie. Al wat hy gedoen het, hy het dit gewaste. Nou Paulus sê, kom ons koop die tyd uit, want die daarin waar ons is boos. So wat het vir my sê, is dat die enemy gaan alles in sy vermoë doen, sodat sy moet faal.
Nou God se plan vir jou is eintlik om 'n hoopvolle toekoms te hê. Baie want die Bybel sê na vele dae en jare toe hy alles uit onthou om te spend so 'n plan het, kan sy maklik R1 miljoen is net so gou om te gaan uit jou hand uit. Nou wat vir my uitstaan vanoggend is dat die ou se besluit het vir hom so gedruk dat hy uitgekom het. Nou onthou die Jewish mense, die Jode en soos hulle dit noem. Hulle noem dit die Gentiles, hulle het mos nie relationship nie. Daar is nie 'n verhouding. Maar kyk wat gebeur en hierdie man gaan en hy begin 'n werk soek, want hy alles, hy het nie nodig gehad om 'n werk te soek as hy 'n plan gehad het nie. Want onthou wat hy gehad het was genoeg om te survive as hy 'n plan gehad het, maar sy hele plan was toe hy daar weggaan, is hy nooit regtig geweet wat dit is om daar buite op te morsie. Nou baie keer dan allows ek veral in die gelowige sien ek dat ons sê ons kinders is jonk, ons was ook daar, maar ons het geleer is mos nie noodwendig vir hulle om ook maar nie te gaan slaap sonder kosie. Dis hoekom ons het wil moontlik maak dat hulle nie hoef te gaan slaap sonder kosie. Ons kom maar ons weet waar dit is om 'n paar skoene te kry by die ander neef. Ons ken dit, miskien ken julle tyd. Julle kry selfone op julle tyd, julle kry alles op julle tyd. Maar ek praat van die dae waar dit was, hierso's 'n paar skoene, hierso's dat ons voel ons kinders met dieselfde ding deurgaan nie. Dis hoekom ons beplanning doen, dis hoekom ons anders in ons vermoë doen, sodat ons dinge beter moet doen. Ons gaan ons van krag tot krag, sterkte tot sterkte, oorwinning tot oorwinning. Ons kan nie na dieselfde sykel ons elke keer kry nie, ons moet altyd die trend kyk van hoe dinge gebeur. En hierdie jongman sit by die varke. Nou ons moet weet is by hulle kalse is dit nie vir hulle norm om te sit by die varke nie. En hy kry 'n desire om homself te vul met dit wat die varke eet omdat hy honger ly. Nou sy besluit het veroorsaak dat hy honger ly. Nou soms wil ons almal blameer om ons verwaas opeindig behalwe onsself. Nou ek sê altyd, nou dit is wat ek eintlik vanoggend saam met ons wil praat. As wat sy nou besluit, bepaal wat sy opeindig eendag. Wat sy nou besluit, bepaal wat sy opeindig eendag. En dit is die tema wat ek wil los vanoggend. Wat ook al sy besluit, kan bepaal wat sy opeindig. Nou die Bybel sê, die wat met trane saai, sal met gejubel maai. Ons weet mos, nou sê die Bybel in die boek waar Paulus aan die Romeine begin praat, en hy skryf aan hulle Romeine hoofstuk 6 vers 23, hy sê vir hulle die loon, ons ken ons loon is mos die pay, the wage, die betaling, hy sê die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Jesus Christus. Is dit nie pragtig om dit te kan weet nie? Nou die Bybel sê dat die volk gaan teen gronde weens 'n gebrek aan kennis, omdat ons nie weet nie. Dis hoekom ons teen gronde gaan. Nou hy sê, daar's 'n ander vertaling wat sê, waar daar nie profesie uitgaan nie, is die volk bandeloos. So is important dat ons direction kry, is important dat ons 'n guide, en mense ons moet elke keer gaan weer, hier buite kan, ons probeer 'n plan, ons probeer iets, sodat ons kan suksesvol wees in wat ons doen. Maar die geheim is, dit gaan nie net by die werkie, maar het gaan in ons huis, het gaan in ons marriage, het gaan in ons relations, wat sy besluit, en wat sy doen, gaan bepaal waar sy opeindig eendag. Nou kom ons luister vanoggend, ek wil vir ons net so iets vluggie sê, die Here kom en hy het 'n relationship, hy raak so in love met Abram. Nou Abram is mos Abram, dit is die Abram wat ek nou van praat, voor God sy naam verander het, dat 'n verandering plek gevat. Nou, ek gaan nie sê, ek gaan dit noem vanoggend, dat daar kan 'n verandering in jou lewe en in jou destiny plek vat. Ek gaan dit vir julle sê, as ek nog moes aangedrink het en ingelewer het soos ek gelewer het, saam met my een vriend, nou my een vriend, omdat hy nie die besluit gemaak het, is hy al heen. Hy is al weg, hy is 'n paar jaar gelede, is hy al weggeneem deur die koue hand van die dood. Nou ek dink ek en hy dieselfde lewe het ons gelei, ons het gelewe sonder om te dink, ons het gelewe of die dag van môre nie vir ons bestaan of saak maak nie. Ons het so gelewe, nou dink ek in my in, as ek nog so moes gelewe het, dan was ek jong of ek was al in die gevangenis, maar deur die genade en deur die guns van God en deur my obedience en deur my ingee, ek het ingegee vir die Here. Dis hoekom ek vanoggend kan sê, deur sy genade staan ek hier vanoggend. Ek het ingegee. Die probleem is, mense wil nie ingee nie. Ons sê so maklik in vir baie goed, maar ons wil nie vir die regte goed ingee nie.
Ons wil nie ingee om te gaan studeer. Ons het gister gehoor dat mense wat hulle tyd mors, gaan nie expect dat hulle suksesvol wees nie, maar mense wat hulle tyd met wysheid behandel, kan verwag om suksesvolle mense te wees. Dit is nie maklik om alles in te sit in hierdie tyd. Ons voel 24 ure is absoluut te min vir ons om alles te doen. So besig is ons. Dan moet ons die vraag vra, waarmee ons besig is. Beteken dit vir ons iets? Het dit 'n invloed om vir ons beter te maak? Beteken dit regtig vir ons soveel wat ons doen met die tyd, dat dit ons familie die vermoëns om te gaan na die next level toe? Want ons is die mense wat hulle kan vat na die next stap toe. Nou ek wil praat oor die naam Abraham, soos ek het nou gespel het, A-B-R-A-M, Abram. Die woord beteken eintlik exalted father. Die naam Abram beteken exalted vader. Nou hy is die eerste ou wat sy paale gaan approach en vir hulle gevra, die God, of die gode, of die God wie hulle aanbid, hoekom val hulle dan om? Hoekom antwoord hulle nie? Want hy het gesien, sy paale is besig om beelde te aanbid, om tradisie te aanbid, die manier hoe die kerkvangsing het hulle aanbid. En hy vra, hoekom antwoord julle God nie? En Abraham het die existence van die aarde beginne question, en hy het gevra, is daar 'n hoe wat hierdie saak geskep het, wat hierdie aarde gevorm het, en die sterre en die son waarna ek kyk? En God antwoord Abraham, en hy hoor die stem van die Here. God het nie na hom toe afgekom nie, maar hy het die stem van die Here gehoor, en hy het ingegee toe die Here saam met hom praat. En kyk wat gebeur. Die Here kon sy naam verander. Nou die Bybel sê, kyk die opskrif sê, God verander die naam van Abraham en stel die besnydenis in, maar hy wil praat oor die verandering. Die verandering, ek wil nie sê, sy vra miskien, kan my lot verander, kan my omstandighede verander, kan daar 'n verandering kom in my lewe? Ek wil nie vanoggend sê, dis moontlik, maar jy moet kan ingee. God het die vermoë gehad, ons maak dit eintlik makliker vir God wanneer ons ingee, om te fight aan our behalf. Nou ons moet minder word, sodat hy meer kan word. Amen? Nou kyk wat gebeur net. Nou verander God sy naam van Abraham, wat exalted vader is, na Abraham. Nou God het die uits en die y ingesit. Nou sit hy nie Abraham nie, nou sit Abraham. Nou Abraham beteken father of many nations, father of multitude. So God het vir hom sy naam verander van exalted father na father of many nations, father of multitude, father of increase. Op die ouderdom van 90 verander God sy naam, om te dink, God sê vir ou, hy het nog niks kinders nie. God sê vir hom, hy het aan 'n kind gehad, ja, van sy vrou so slaaf, en Ismael is die kind se naam, ja. Maar dit is nie die kind nie, want die kind wat gebore moet word uit hom, is nie die kind nie, maar die kind van die belofte noem hulle dit. Dis hoekom sy naam is Isak, die kind van die belofte. Does God exist? En Abraham, omdat hy gesoek het, het hy gevind. Maar die Bybel sê, hy wie soek, sal vind, hy wie klop, vir hom sal die deur oopgemaak word. En wat vir my amazing is vanoggend is, dat daar 'n tyd in Joseph se lewe gekom waar hy in die put gegooi was, maar die put was nie sy destiny nie. And God took him from the put to the palace. En hy was in die paleis as a prisoner, but God took that prisoner and make him a prime minister. Hy was die second in charge in Egypt in die tyd. Hy was 'n vreemdeling, hy was nie eens gebore in Egypte nie, maar God het die ability gehad om hom suksesvol te maak in 'n plek waar hy nie eens bekend van is nie. Wow, is dat nie amazing nie? En kyk wat doen die Here. Kyk net wat doen die Here. Hy vat 'n ou soos Moses wat 'n moordenaar is, 'n murderer, en hy maak hom 'n deliverer. Hy sê vir hom wie 'n moordenaar is, hom wie nie 'n toekoms het nie. Hy sê vir hom, kom, ek kan vir jou 'n toekoms gee. Want die lied sê, because he lives, I can face tomorrow. Because I know, yes I know, he holds the future. Hy hou die toekoms in sy hande vanoggend. Wat ek eintlik wil sê vir ons vanoggend is, Joseph was in die put, gedink is verby, maar toe God se guns op sy lewe kom, toe sê God, maar hy kan nie in die put bly nie. Hy word benodig in die paleis. David was a shepherd boy, and God make him a king. Esther was an orphan, and God make her a queen. As hy nie amazing nie? Nou, God takes a nobody,
my wanhoopig was, toe kom red God se liefde vir my. Waar ek vanoggend staan is deur God se genade. Daar's 'n lied wat sê Golgotha se liefde was genoeg vir my. Ons weet ons het deur 'n feestyd nou gekom waar ons geherdenk het nie net die dood van Jesus Christus nie, maar selfs die opstanding van Jesus Christus. Want die Bybel sê en terwyl hulle by die graf kom waar hy gebore was, toe was hy nie daar nie. Hoekom? Want hy het opgestaan. Daar's 'n lied wat sê even death could not keep him captive. Die dood kon hom nie langer gevange gehou het nie. Ons weet mos wanneer ons iets in ons stelsel met ek en Marvin praat baie, dan sê wanneer hy op die skip is, as hy gewoontes in jou mind besig hou nie, dan gaan sy altyd wat in jou binneste opbring. En ons weet mos, hulle noem dit miskien seasick, of hulle noem dit want die boot ruk vir jou mekaar, jou system is gewoon daarin nie. Nou dieselfde is die dood, was nie gewoon hierdie ding nie. Die dood kon almal gehou het, wat dood al gegaan het. Maar hy kon nie hierdie ou Jesus Christus langer in sy buik hou nie, want dit was vir hom ongemaklik, want hy vir die eerste keer in sy existence iets geswallow, wat hy nie kon handle nie, en hy kon nie Christus langer hou nie, hy moes hom uit laat gaan, maar dat het vir hom 'n probleem bekom. Wow, is hy nie amazing nie, om te weet dat hy het iets ingeneem, en dis hoekom Paul kan sê, dood, waar is jou angel? Dood, waar is jou oorwinning? Wat ek eintlik vir ons wil sê is, toe Jesus kom, toe maak hy vir ons death resistance. Wow! Dis hoekom luister hier, so ek gaan dit vir ons sê hier vanoggend lees. Hy sê hier vir ons vanoggend, kom ons luister mooi. Hy sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Is dan nie 'n wonderlike geskenkie? Ons kan vir jou die beste werk gee by hierdie maatskappy. Ons kan vir jou van die een promotion na die ander promotion, but it doesn't guarantee you eternal life. Ja, het bied vir jou 'n pragtige lewe. Jy kan na restaurante gaan, jy kan lekker lewe, jy kan lekker eet. Maar ek is hier om vir jou te sê, dis tydelik. Maak seker jou besluite, bepaal dat jy eendag gaan enjoy eternal life. 'n gift wat niemand anders vir hierdie aarde kan aanbied nie. En ek gaan afsluit met hierdie skrif wat sê vir ons, want God het sy seun in hierdie wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wat in hom glo word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie, is al reeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die enigste gebore seun van God nie. So dit is die probleem wat kom. We believe in so many things. Ons glo wanneer die priester sê, of die pastor, of die dominee sê, dis hoe dit is. But you need to go challenge it. Abraham kon ook gegaan het, want dit is sy pa, dis die respek wat hy vir sy pa, ek gaan maar soos my pa vir my wys, sy tradisie, ons gaan bid na hierdie beeld, ons gaan bid, maar hy dit begin 'n question. Yes, hy is jou pa in die aarde, but who you gonna satisfy? Gaan sy God satisfy? Of jou pa wat jy vir jou ewige lewe kan aanbied? Yes, by right, the Bible sê, that we must honor our parents. Eer jou vader en jou moeder, sodat jy daar verleng kan word. Is reg om dit te doen. But die besluit is joune, van jou ma en jou pa gaan nie vir jou eendag kan praat by die Here vir die tyd wat God vir jou gegee het. Hy gaan ons die vraag vra, wat het julle gemaak met die tyd wat ek vir julle gegee het? Dieselfde ook, ons word betaal vir 'n certain amount of hours hierso. As ons eie ding gaan doen, terwyl ons hier is, dan gaan dit vir ons vra, dis die tyd, julle dan nie die werk gedoen vir die tyd wat ons vir julle gegee het. Dieselfde ding. En dan moet iets gebeur met ons, so dieselfde ook. Dis hoe dit by God werk. Maar ek is hier om jou te sê, jou besluit kan veroorsaak dat jou destiny kan sein. As ek nie moes besluit het, maar ek gaan ingee vir die Here nie, dan sou ek nie hier gewees het vanoggend nie. Maar God het 'n plan gehad om my in die lewe te hou, om in hierdie oggend saam met manne soos julle te kan gesels, om vir julle te sê, dat ek kan julle lot verander. Ek kan 'n nuwe seisoen in julle rigting stuur. Ek kan vir julle die son weer laat skyn. Daar's 'n lied wat sê, môre sal die son weer skyn, miswolke sal dan verdwyn. Die Here sê, ek kan weer die son vir jou laat skyn. Ek kan weer dat dit goed gaan met jou. Die Here sê, ek kan jou omstandighede kan ek verander. Ek kan julle gemeenskap weer rig. Ek kan julle government restore. Ek kan vir julle dinge doen wat niemand anders vir julle kan doen nie. So dink aan na, manne,
Want is wonderlik, die Bybel sê, ek wil dit eintlik noem vanoggend vir ons, die Bybel sê in Psalm 133, hoe goed dit is, wanneer broers saam kan woon. Hy sê soos 'n kosbare olie wat afloop van die hoëpriester Aaron, af van sy hoof af tot op sy baard, tot op die soem van sy kleed. Wat dit vir my eintlik sê, as ons aan die liggaam van Christus is, nou ons soos ons hier is almal lede van een liggaam. Ons is die liggaam van Christus. Nou as die olie dan van Christus afloop, moet dit automatically op my kom. Oh my Lord, is dat nie awesome nie? Ja, die Here is amazing. Ons gaan net eendag praat oor die liggaam van Christus, laat ons 'n lekker understanding kry oor hierdie ding, maar dit is my encouragement vanoggend. Wat sy besluit, gaan bepaal wat sy op eindig. God kan net jou naam verander van Abraham, exalted Father, na Abraham, wat beteken Father of many nations, of Father of multitude, of hoe sy dit ook al wil noem. Dit is wat God kan doen. God can even take you from the pit to the palace. He can even take you as a prisoner and make you a prime minister. Amen. He can even, if you are a murderer, he can even make you a deliverer. Dit is hoe awesome, man. Hoekom hy dit doen is, he's not a perspective of a person. Dit is wie die Here is vir ons vanoggend. Nou ek wil nie encourage, daar's 'n lied wat sê, Lord, whatever you do in this season, please don't do it without me. As u julle dit vanoggend kan glo, wat ook al die Here in hierdie seisoen doen, en sy vra die Here om dit nie sonder jou te doen nie, en he will do it. En daar is my encouragement vir ons vanoggend. Net wat ons kom ons sluit is oor. Vader, ek sê vir u baie dankie. Here, ek is besonder dankbaar, ek is bly dat ek weer eens kan sien, Here, my kollegas is gesond, Here, hulle is in die kant van die lewe. Here, u het hulle deurgedra, Here, ek dankie, Here, ek kan waarlik sê, Here, wat kan ek dan u vergoed vir die magtige weldade wat u vir ons gedoen het. Here, ek bedankie dat ek 'n monster kon gewees het vir 'n spreekbuis vanoggend waar u weer u seuns, Here, weer bewus kan maak om te sê, maar ek kan julle lot verander. Ek kan die God wat baie naby is vir julle wees. Ek wil die salwende krag, Here, van die Heilige Gees oor hulle losmaak. Here, wees u vanoggend hulle begin en hulle einde. Here, maak hulle waaksaam, maak hulle nugter. Here, ek bid dat die Gees hulle altyd, Here, sal aankla wanneer hulle besluite maak, Here, wat u uw goedkeuring wegdra nie. Here, ek bid dat u hulle swakke hande sal vat en in die sterkant sal neem. Here, selfs die nuwe uitdaging, Here, vir François, vir Andre en vir Marvin, Here, gee hulle die nodige wysheid, die insig wat hulle nodig het, selfs vir Kyle, Here, ek dank u, Here, vir hulle wat in ons lewe ingekom het. Ons kan leer vanoggend by mekaar, alles vir 'n doel hierso, Here. Ek eer u en ek kan bid, Here, hier's Regen, Here, hier's Rudolf, my vader, daar selfs Desmond, Here, selfs Lionel, Here, selfs Sadika, Here, daar's Dean, Here, daar's Sentel, Here, u ken hulle name, u ken hulle omstandighede vanoggend, Here. Ek bid vanoggend, Abba Vader, seën hulle, Here, ver bo hulle verwagting, Here. Maak vir hulle deure oop, Here. Ek bid, Here, dat u hulle mind sal blou vir dit wat u vir hulle gaan doen. Here, selfs vir hulle wat na hierdie video gaan kyk, Here, bid ek dat die Gees van die Here oor hulle sal kom, Here, en vir hulle, Here, sal oortuig, my Vader, van sonde en ongeregtigheid, Here, dat hulle u, Here, alle harte vir u oop sal maak, Here, sodat u, Here, in hulle harte kan kom bly, Here, want die Bybel sê, u staan voor die deur en u klop, en u sê, hulle wil julle harte verhartig en oopmaak vir u sal saam met hulle maaltyd. Nou hou u saam met ons vanoggend maaltyd. Dit vra ek in die naam van Jesus, en ons almal wat glo dat die Here nog God is, sê saam met my, Amen en Amen. Amen.